vijf jaar geleden met een programma voor de muziek van Quiz de Plessis die voorreg gehad om voor de eerste keer samen met die Nationale Raad voor Personen met Gestremdheid gewerkt. En die gedachte toe was om te concentreren op gehoorgestremdheid. Want Fanny de Tooy wil graag die lussysteem bekendstellen aan theaters. En dit is een ongelooflijke ding, want wat mensen niet beseffen nie, is dat een persoon met gehoorgestremdheid kan gaan sit in het theater en dankzij hierdie wonderlijke systeem kan die persoon digitale klank hoor met die nodige gehoorapparaat. Het is eindelijk maar die luidspreker van die gehoorgestremde. Nou dit het toe uitgekring, want toen ons nou eerst bezig was om te kijken naar die gehoorgestremdes, toe dacht ons, en nou sit daar een ou in die gehoor, hij kan hoor, maar hij weet niet wie die liedje geskryf nie, waar kom die liedje vandaan? Weet misschien die muziek of die woorden geskryf. Ik wacht hier op Madeleine, wij gaan naar de bioscoop. En daarom hels ik Madeleine, dat is al wat ik op hoop. Zij is zo heerlijk, heerlijk. Zij is zo heerlijk zacht. Zij is mijn levenskracht. Madeleine, waar ik op wacht, wacht. Ik wacht hier op Madeleine en het regent dat het giet. Het regent op het boeket voor Madeleine. En ons sit toe in ons gewone papierprogram, sit ons toe brail. Hy is een van die min kunstenaars wat vir ons programme in brail gee. En dit is vir my een baie mooi pluspunt. Net om een lys van die liedjies vir die gestremdes te gee. En natuurlijk raak mense automatisch ook betrokken by toegankelijkheid van theaters, by allerlei faktore wat hopelik een rol kan speel. Nou, sê ek maar elke keer vir die ouwens, julle ouwens beteken eigenlijk meer, ons probeer om sekere dinge te doen om julle te help, maar op die ou eind is het julle wat vir ons meer doen, meer vir ons beteken. En wat nou gebeur het verlede jaar met Onderweg, ons program, het die mense reeds baie betrokke geraak van die Raad vir Persoon met Gestremdheid, en hierdie jaar gaan het nou nog verder. Ons was by een paar groot venues gewees, dwars door die land, so intoe gevlieg en terug. Hierdie keer het ons besluit, kom ons gaan na die kleinere gemeenskappe toe. Kom ons werk saam met die plaaslike kantore, saam met die mense op grondvlak. Hoewel Pierneef Theater reeds toegankelijk is vir persone met rolstoele, gaan ons in samenwerking met die NCPPDSA daaraan werk om die theater verder toegankelijk te maak, selfs dalk later met die installering van 'n lussysteem. Wat dan direct in 'n spesifieke gemeenskap dan inzet kan lever en waar die fondse wat gegenereer word, dan ook direct na daar die gemeenskappe toe kan gaan. Wat wonderlik is, is dat Jannie so betrokke raak by die Raad vir Persone met Gestremdhede, en wat regtig 'n voordeel is, is dat ons weet dat hy doen moeite daarvoor, dat het toegankelijk is vir ons, dat ons ook in die venues kan inkom, en dat ons vrye toegang het tot sy vertoonings. I think it's great that Jannie is involved with people with disabilities. It opens up so many different doors, and it's a great opportunity for so many different people. I think it's quite interesting if you look at the menus, for example, that they're in Braille. There's this attempt to create an inclusive, diverse environment for people with disabilities. Dit maak die kunste ook toeganklik vir gestremdes. Die feit dat Jannie sy sterstatus agter mense met gestremdhede sit en 'n stem vir hulle gee, actually, wat daar nie bestaan tans nie, is... Sjoe, maak my nederig, laat my dink, wat kan ek doen?